Wil jy saam met ons 'n maklike uitstalrak vir mooi goed en boeke maak? Wat van 'n raam vir jou televisie sodat dit soos 'n kunswerk lyk? Of dalk 'n bestaande lelike lig opvrolik met 'n nuwe rok oor sy tou? Dit alles met die hulp van 'n kunsinnige en ervare hand in die drukmedia. Klink vir my na drie heerlike projekte. Vandag se kenner is die dekorguru Missy Overturf. Is jy reg om te begin? Ek is reg, ek het my koffie en soos julle weet is ek mal oor 'n selfdoenprojek. Kom ons gaan maak iets mooi. Ons begin heel eerste met die lig. Missy het 'n lang stuk lap aan mekaar gestik sodat die bo- en onderkant oop bly. Dit word 'n sloop wat bo oor die lelike ligkabel getrek word. Ek moet vir jou sê ek is baie bly jy het dit gestik want ek kan glad nie stik nie. Dis net een reguit lyntjie om te stik. Dit is baie maklik. Dis 'n rekstof, so hy gaan maklik bo oor die lig se basisrek. Maar eerstens moet ons die gloeilampie afhaal. Dan vat ons ons rekmateriaal en dan gaan ons dit net bo oor die basis begin rek en dan al op die draad opwerk. Die sloop moet lank genoeg wees om 'n kreukeleffek te gee as dit oorgetrek is. Missy het rooi gekies om teen die wit dak, grys mure en groen lampskerm af te steek. Chris, hier is 'n lekker projek vir mense wat 'n huurhuis het, want jy kan maklik die voorkoms van jou lig verander. Want jy kan natuurlik enige kleur of materiaal kies wat pas by jou vertrek se dekor. Heg die lap bo vas aan die tou met 'n gompistool en jou lig is so goed as nuut. Ons tweede projek is, soos gesê, uitstalrakke. Missy het as stutte sementmuurblakers gekoop. Dit is vrylik beskikbaar by meeste kwekerye en ook by tuinpot of sementblokhandelaars. Soos jy kan sien, het ek daarom al 'n plannetjie gemaak. Ek gaan vir jou wys wat ons gaan doen. Ons gaan nou die muurblakers hang en dan gaan ons die planke bo op dit rus. Jy neem maar jou muurspasie wat jy tot jou beskikking het in ag en dan kan jy soveel stutte plaas soos wat jy wil. Sy het begin deur te meet waar die muurblakers moet kom. Daarna het sy 16 mm gate geboor en uitsetboute daarin gesit. Onthou dat die sementstutte self swaar is en daar nog rakke met boeke en ornamente bo-op moet kom. So Christie, ons is omtrent nou al reg om op hierdie stadium te begin uitstal. Mens kan die stutte sommer net so gebruik, veral as jy 'n nou muur het of 'n klein spasietjie wat jy nie meer weet wat om te doen in jou huis nie, dan kan jy een of meer van hierdie hang en dit gebruik as 'n uitstalplatform. Dit lyk vir my so mooi, ek kan nie glo dit weer afval nie. Ag ja, dit lyk mooi nie. Maar ons eintlike rede hoekom ons hier is vandag is mos om 'n boekrak te maak. Ek hoop jy kom baie in die gimnasium want hierdie rakke is baie swaar. Missy het growwe planke gekies om by die swaar stutte se verweerde voorkoms te pas. Dan is dit reg vir uitstal. So Missy, daar is absoluut geen reëls van wat jy bymekaar mag of nie mag sit nie. Nee, ons is verby daai tyd waar al jou ou mooi goed in die kas moet wees. Dis uitstalrakke, so gebruik dit daarvoor en kombineer ouma se erfgoed saam met nuwe glasgoed en potte en blomme. Jy weet, kombineer en stal uit. Jy kan die planke en ook die stutte verf om beter by jou dekor te pas. Maar Missy se raad is om dit eerder neutraal te hou sodat die ornamente tot hulle reg kom. Nou vir die televisieraam. Ek hou van dit, lyk vir my meer soos 'n portret as soos 'n stuk elektroniese toerusting. Ek het nou net gedink, maak 'n raam daarvoor en 'n lekker ligte raam. Is nou nie regtig die moeite werd om die hele TV te laat raam nie. Wat ek gebruik het is hierdie polyuretaan kroonluiste wat ons om hierdie TV gaan sit. Die eerste stap waar ons begin is, ons moet meet. Ons meet die binneraam van die TV sodat jy daai afstand kan kry. Dan meet ons die vertikale afstand. Nou dat ons ons mates het, Christie, is ons reg om te sny. So ons gaan eers ons hoekies saag. Ek het hierdie oulike stelletjie gekry om waarmee jy saag. Dit help jou om daai 45 grade hoekies te maak. Dit is die moeilikste deel van die projek, want jy moet mooi saag om jou hoeke netjies te laat lyk. Sorg dus dat jou saag of projekmessie goed skerp is. Christie, ons 4 panele is nou klaar gesaag en wat ons nou gaan doen is om hulle aan mekaar vas te sit met die gomgeweer. Die gomgeweer is goed genoeg want dit is 'n lekker ligte materiaal. Hy gee vir jou 'n bietjie speling, jy kan jou hoekies bietjie rondskuif en dan set hy sommer redelik vinnig. En die raam is so lig en ons los hom maar net vir 'n rukkie dat die hoeke vas aan mekaar sit en dan is ons reg om te verf. Jy kan enige verf, selfs die spuitweergawe gebruik. Missy gebruik verf wat 'n waterbasis het. Dit is makliker om skoon te maak en jy het geen terpentyn nodig nie. Dus beslis ook 'n bietjie meer ekovriendelik. Laastens plak hulle alkant kleefband teen die raam en dan word dit teen die televisie vasgedruk. As jy dit later dalk wil afhaal, gebruik aanstekervloeistof om die gommerke van die televisie af te kry. Nou toe, as sulke spotgoedkoop materiale vir Missy kan inspireer, het nie een van ons 'n rede om nie kreatief te raak met ons dekor nie. Dit is wraggies maklike en bekostigbare projekte wat jy alles in 'n Saterdagmiddag kan doen. Kom ons kyk weer. Die televisie het 'n gesofistikeerde raam gekry. Beslis media met styl. 'n Lap om 'n ligdraad gee kleur aan 'n vertrek en daar is pragtige pakplek vir allerlei mooi en leesgoed. Toe, twee linkerduime se ding is. Laat ons speel.